Die skramstryd tussen Kai Pratt en Prop van der Berg. Reinhard Viljoen, die bybreekbowler van die eerste cricketspan van Oakdale wat sake aan die gang kry. En Ozzy Foster wat hom akrobaties binne die speelveld hou hom dop. Oakdale wil die rolmaalbeweging van Stapel stuur. De Villiers met die fop aangee en De Villiers wat oorbaars. Jacobus De Villiers, verlede jaar Grand Komu. Goeie lynstaanwerk van Oakdale se kant af. Lightly. Gaan nie 'n rolmaalbeweging aan die gang gesit word nie, maar die fop aangee. Hy maak geen fout nie, extra 2 punte. Hy draf terug soos 'n loskakel wat oorgeskop het. Wêreldkampioene. Vosloo wat vorentoe kom, tref goed. Vla wat omhoog skiet. En die voorsprong vir Oakdale 10 punte. Gous wat onblikklik omdraai. 3 punte vir Garsfontein, hulle eerste punte in hierdie kragmeting. Val hy terug. Dan word Keen afgestorm en Viljoen wat oorwaar. Reinhard Viljoen. Die baksie van die heel agter. Jy kan hom eenvoudig nie uit die aksie hou nie. Skop hy daar vas teen Reinhard Viljoen. Plaasvervangers reeds op die veld, Justin Blom. Luan van der Berg, om die hoekie kom hy. Hij wordt opgeteld door JJ Fourie. En heeft hij aangeslaan. Van der Berg, hij wordt vastgevat. En recht deur die middel kom JJ Fourie. Fantastisch tref hij om. Dan is nog 2 punten voor die Garcieberen net voor rusttijd. En ook de landbouwschool wat voorloopt. Het is tijd voor lemoenskyfies en kajuitraad hou hier in Kimberley. Op het A-veld van Diamantveld Hoërskool. Maar met een omdraaislag. Die Hoërlandbouwschool ook tel 15. Garsmond. Dat is Joshua Gous. Een planmaker en naar die achterlijn wat dingen aan die gang krijgt. En hier die tweede helfte. Nee. Voorsprong naar 2 laat krimp. Ja, hij heeft zijn skopstevels ingepakt, Joshua Gous. Hij is fantastisch in die lijn staan en Liam Lightly. En momentum voor die rolmaalbeweging van Oakdale. Dat is De Villiers wat oorbaars. Johannes De Villiers, die graad 11-8ste man. Die lijnstaanwerk van Oakdale uitstekend. Lightly wat opgaan. Krag in daardie rolmaalbeweging. As De Villiers oorgaan. Sikkel op hierdie stadium. Voor u wat inneem. En nou is het alle rolmaalbeweging met momentum. En Kai Pratt wat probeer keer. En hij heeft gekeer. Fantastische spel, maar het is een straf 3. Want het was onwettig. Van die kant afgekomen Kai Pratt. Hij heeft geen andere keuze gehad nie, want Garcieberen is zo oorbaars. En dat is MC Baartman, wat ook een geel kaart uithaal. En dat is Kai Pratt, wat voor 10 minuten gaan rus. Dat is uitstekende scheidsrechter. Skap daar van meneer Baartman. Kai Pratt. Het was Proppie van der Berg. Brechts geslaan. In die middel van die veld. Fantastische spel. Die Quagga van de Vijver. Quagga van de Vijver. Vroeger gesê hij kan hakkerok spelen. Als ik zo naar hem kijk. Weggebreek van daar losgemaal. En die ander van Quagga van der Vijver. Hij klop 1 man. Hij klop die tweede man. Dan die derde man wat hij klop. Besluit hy gaan buitekant toe en dan klop hy ook hier heel agter Reinhard Viljoen. En dat is Joshua Gous wat verspot makkelijk die 2 punten wegkrijgt. Nou zet hier Vosloo. Soek die spasie op. Goeie loop hier Vosloo. Kai Pratt, dat trek hy. Vars benen Kai Pratt. Een meter kort. Maar het is ook wel wat oorbaars. En Kai Pratt maakt een onblikkelijke verschil. Kyk net eers daar, hy klop 1 of 2 manne en dan speel hy terug na Kai Pratt toe. En Pratt wil daar deurgaan.
Hy besluit hy gaan self deurgaan, dan word hy plat getrek 'n meter van die doellyn af. Maar dis Tiaan Augustyn wat net op die regte tyd op die regte plek is en hy val oor in die nommer 4 trui vir nog 'n 3 vir Oakdale. Sal hierdie pak voorspelers van Oakdale dan maar goed doen? Wel, hulle is 8 manne, die pak voorspelers. Sywer tussen die pale deur. As tyd vir 'n afskop. Van hierdie geleentheid is baie. Gous maak geen fout nie. En ons het so 10 minute gelede gesê, sal 'n gelykop uitslag hier die beste ding wees. Die Hoërlandbou Oakdale 30. Die Garsiebere 30. 'n fantastiese advertensie vir skole rugby in Suid-Afrika. 2 voor hy het gekom. Kai Pratt. Hier daar die 2 stryd onomwonde en loshande gewen deur Prop van der Berg. Maar vir nou hier uit Kimberley, die Hoërlandbou Skool Oakdale 30. Hoërskool Garsfontein 30.